It's fine. Hoe lyk dit, Potchefstroom? Is nog een dinsdag aand. Welkom bij jou ma se potch, aangebied deur my, Frankie. En het is natuurlijk een associatie en gesponsord deur Texas Rock Bar. Onthou, bij Texas Rock Bar kan jy nou burgers en subs en al die lekker kos bestel. Hulle kom lever het vir jou af by jou voordeur. Dit gaan lekker in potch tijdens die lockdown. La Mexicana lever ook natuurlijk af as jy lus is vir iets bietjie Mexican. So check die pages uit op social media. Ek drink nou al een non-alcoholic G&T, want jy weet, ons mag nog nie in die bars ingaan nie. En ek is desperaat. Maar in elk geval, ons is vanavond hier vir muziek. En heel eerst aan die beurt, gaan ons vir Where's Waldo check. Later kom maar een bykie Jacques Meyer, so stay tuned daarvoor. Tussenin sal ons nog een paar ander locals hê. Net so vinnig, gaan bykie na Texas social media pages toe. Hier sal een linkie onder wees ook, wat vir julle vertel van die auction, waar hulle Texas merchandise auction. Jy gaan dit nergens kry in enige winkel nie, jy gaan dit net hier so kry. Hulle hou een lekker auction daar so, en al die geld gaan aan die staf van Texas, wat tydens die lockdown sukkel om dit geld in te samel en sovoorts. Dit help een bykie die mense. Alright, here's Where's Waldo. It's like an angel fell from heaven and our hearts were the same place. Now baby, do you know, now it's so cold out tonight, so you could just lay here so I could love you. I wanna kiss you now. Check hulle uit op Instagram, is een lekker band daai en hulle sal definitief speel wanneer ons weer kan oopmaak na die lockdown en een lekker Texas show gooi, soos in die oude dae. Gepraat daarvan, volg asseblief die linkie onder, daar is 'n
lekker plek waar je donaties voor die artists kan maken. So tip jou artists, als je hierdie muziek like, alsjeblieft. Want daar hulle perform net online die hele tijd waar het lockdown is. So, je weet, skenk een beetje geldjes aan jou artists. Hulle maak muziek, hulle entertain ons, hulle hou ons levendig door hierdie lockdown tijdperk. Check sommer ook uit, wat sal op die menu waarvoor jy lus is morgenoggend, want Texas lever af, soos ek vroeger gesê het. Tyd vir nog 'n tune, ja. Volgende tune, hy is 'n sanger, hy speel gewoonlik in 'n band, Nigter Weet, jy kan hulle uitcheck op Instagram en hulle volg. Vanaand speel hy solo, sy naam is Gerhandre Oosthuizen en hy gaan 'n song perform, 'n original wat hy noem Mercy. Waar ik was, hoeveel keer moet ik zeggen, ik probeer. Ik jammer, mijn lief, ik kak aan gejaag. Jij hebt mij hier gekregen, hier gekregen. Zal je mij vergeven, kan je langs mij rustig raak? Zal je voor mij bid, zal je aan mij denken? Sê Heere Jesus, dit is jou kind, sal jy vir my smeek, vergifnis vra, want ek weet, dis klaar te laat. Ek is alleen, ek is bang, hier donker aande, raak te lang, sal jy saam my, deur het loop, gee my mercy, gee my hoop. Jou kind, sal jy vir my smeek, vergifnis vra, want ek weet, dis klaar te laat. Ek is alleen, ek is bang, die donker aande, raak te lang, sal jy saam my, deur het loop, gee my mercy, gee my hoop. Ek is alleen, ek is bang, die donker aande, raak te lang, sal jy saam my deur loop, gee my mercy, gee my hoop. Jy is nog ingeskakel hier by jou ma se pot show, saam met Texas Rock Bar, en nou die mooie song wat jy net geluister het, was Gerhandre Oosthuizen, en thanks Gerhandre, kan nie wag om jou weer op stage te sien nie. Terwyl jy hier is, check het bykie uit, ons het 'n auction aan die gang vir Texas merchandise, daar is 'n lekker hoodie wat jy gaan warm hou in die winter. Daar is natuurlijk ook 'n limited menu wat Texas bezig is om te run, La Mexicana ook, jy kan burgers kry, jy kan tacos kry, jy kan wat ook al kry, hulle lever het by jou deur af. Daar is ook milkshakes, as jy lus is vir ietsie soet, daai goeders is extra dik, so kry vir jou. Check sommer nou die menu uit, morgenoggend sit jy bestelling in, njam, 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 lunchtijd. Ook, hieronder is een link vir 'n tip jar, tip asseblief jou artist, hierdie mense hou ons levendig terwyl ons deur hierdie lockdown gaan, hulle hou ons entertained, ons kan hulle ook bietjie levendig hou. En gepraat van artists, hier is die volgende liedjie, Tian Engelbrecht, hy doen vir ons 'n lekker instrumental van Belvedere, die song's naam is Belvedere van The Intervals. Tian is ook die eienaar van die Lo-Fi Music Company, so check hulle uit op Instagram. Go!
Lekker fucking fresh licks daar so van Tian af. Thanks Tian. Onthou check hulle uit. Hulle het Lo-Fi Music Company op Instagram. Volg hulle bietjie, kyk wat maak hy mense as jy self wil leer gitaar speel. Go ahead. Hulle gaan jou help daarmee. Ons volgende kunstenaar sit in Korea. So partij van julle wat al lang hier met die Yamaha Poch ding te doen is en al lang in Texas keier sal hom ken, hy het altyd een rok gedra op stage of een kilt, wat ook al. Julle ken hom as onder verskeie name, Eddie, Rat King, wat ook al, hy sing altyd vol gare goeders, maar hy het vir ons een splinter nuwe tune daar uit Korea uitgestuur. So, hier is Joachim Hendrik Boshoff Steenekamp die derde. Haha, net toe julle dink, jou ma se potjie is veilig. Toe kom ek terug. Ok, so hier is vir julle een liedjie wat ek geskryf het. Sy naam is Suffer and Die. Moet nie worry nie, dis een lekker opgewekte ene. Hier gaan hy. Well, I ain't never seen a sunrise that didn't make me wanna die. The doctor says I'm so depressed. When I was born, I didn't even cry. Guess I knew that it was hopeless. I knew I couldn't get away. Some assholes got lucky couple decades ago. Now I've got bills to pay. I wish they would've worn a condom, dear old mom and dad. This gift they forced on me, it's the worst life I've ever had. It's gotta be a prank, this just ain't right. Forcing someone into this life so they can suffer and die. Ooh, ooh, ooh. That I'm stuck here in this miserable state.
When I ask for direction, they tell me to workshop and procreate, but I'm a very happy sleeper. I dream of death every night. They say that life is fleeting, but it's not fleeting enough by a mile. I wish I could have been a blowjob in the backseat of a car. Better to be just a salty taste than to ever own a heart. It's gotta be a prank. This just ain't right. Forcing someone into this life so they can suffer and die. Ooh, ooh, ooh. Ba-ba-ba-ba-ba. Ooh, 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 ooh. Ba-ba-ba-ba-ba-ba. Ooh, ooh, ooh. This just ain't right. Forcing someone into this life so they can suffer and die. Ooh, ooh, ooh. Awesome. Blijf veilig allemaal. Ik mis myself simpel. Maar wees jou ook om Hendrik Bos op Steenekamp die derde, al die pad uit Korea uit, met een paar fucked up tunes soos ons hom ken. Ek hoop julle het dit geniet. Julle is ingeskakel by jou maas een poortje hier van Texas Rock Bar. Wel, ek sit nou nie in Texas Rock Bar nie, mens mag dit nie doen nie. Maar ja, Texas Rock Bar. Onthou, kryf julle burgers, kryf julle milkshakes, wat ook al, hulle lever het by julle huis af dier die dag, elke dag. So as jy bietjie van die Texas liefde mis, kry vir jou daarvan. Volgende aan die beurt het ons baie speciale gaskunstenaar. Sy naam is Jaco Meyer van Moses Metroman. Behoort julle om te onthou. Asseblief, check die links hieronder, tip julle artists, geniet die tune van Jaco Meyer. Laat die son kom op, ons het die monster saam gefop. Die kouwele gang soos een kamer, jas en op die grond. Maak vast jou gordel stijf, my ding, want saam is ons, saam is ons. Ek en jy, wat zweef in die dag en om die zon. Op die bank in jou teel in die bad, jou lach op jou wang en die vreemde wacht. En soos die son achter die wolke sal ek op jou skyn, totdat jou hart seer oor die vlakte sy eeuwigheid sal verdwijn. Ek en jy sy lichtballon wat zweef in die dag. Operatie
waar ek ons veilig stoor, met of sonder bagasie. My hart is 'n kamerkoor, 'n hart operasie, waar ek ons veilig stoor, met of sonder bagasie. We're swimming in the light of the sun. Hey, dat was een nice tune geweest van Jaco Meyer. Ik hoop jullie het zoveel geniet soos wat ik het. En ons het ook weer die einde van die show gekomen. Ik hoop jullie het dit zoveel geniet soos wat ik het. Ek is baie bly ons kan die Jomase Potch ding in die gang hou en ek is baie bly ons het Texas saam met ons al die pad en ek is baie bly ek gaan môre oggend vir breakfast 'n Texas burger eet en sommer milkshake daarby. Julle kan ook kyk, gaan check hulle menus uit op Facebook, Instagram, waar ook al julle wil, hulle het hulle menus daarso. Julle kan heel dag lank bestel, hulle lewer dit by jou deur af. Milkshakes, Texas burgers, daar soos Texas subs, daar is wat ook al jy voor lus is. Daar is ook natuurlijk van La Mexicana se kant af, lekker Mexican food as jy daarvan wil hê. Ook, Texas is bezig met 'n auction, hopelijk het 'n paar van julle deelgeneem en julle sit al excited en wag om te kyk of julle die hoodie gaan kry. Die geld wat uit hierdie auction uit gegenereer word, gaan natuurlijk aan die Texas staf, deur hierdie om hulle 'n bietjie aan te help deur hierdie tydperk waarin ons is in die lockdown. So gepraat daarvan, hier is natuurlijk links sodat jy jou artist kan tip hier onder. Ook gaan volg bietjie die artist wat julle vanaand gesien het as julle hulle geniet het. Ons het al hulle Instagram goeters hierso gesit en hulle Facebook goeters en sovoorts. Gaan check hulle uit. Support jou kunstenaars, kyk waar speel hulle volgende, of het online is, of het live is. Ons gaan eendag weer op stage wees, kom check ons dan uit. Dit gaan great wees, baie dankie, baie lief vir julle, sien julle volgende week, dinsdag, selle plek.